Ek was eers genader van drie inspekteurs van Cape Winelands wat gekom het om vir my te gesê het dat Chester Williams kom soos die next dag na my toe so om 9 uur. En toe het Chester nog gekom soos die next dag om 9 uur en toe het hy nou na my toe gekom spesifiek, toe kom soek hy vir my. En toe is op so 'n manier so het ek involved geraak met Chester. En Chester het gekom en daai dag het ek vir Chester bekend gestel aan almal die inwoners van Chester Williams Plakkerskamp. Toe het Chester vir my gesê hy wil skenkings bring vir Chester Kamp. En hy het vir ons gekom met die eerste wat Chester gebring het was 'n boer van 'n plaas. Ek kan nie onthou wat is die boer se naam nie, maar ons elke een op Chester Williams Plakkerskamp het gekry 'n swart sak met verskillende groente in. Die tweede wat Chester gekom het was 'n boer. Toe bestel hy bekend Tiger Brand se baas. En die baas het vir ons gebring verskillende pappe, soorte van pappe. Chester het vir my gebring hulle appel boer en ons was voorsien van appels. Chester het gebring vir ons koeberse. Almal het koeberse gekry. Yoghurt, soppe, speelgoed vir die kinders, klere vir die kinders. Furnitures wat soos televisies en bore, bakke. Later van tyd het Maria ook involved geraak. As Chester nooit kan gekom het, het Chester vir Maria gestuur met Maria se mense wat gekom het. So het ek al die jare het ons saam met Chester gekom en dan wil Chester, as Chester gekom het, wil hy eers die hele kamp deurgebeweeg het. En dan het hy altyd hier by my die goed kom los en dan het hy nog eers dat ek uitdeel en daarna het hy beweeg. En so het dit nou meerder geraak en later van tyd toe vat ons dit nou onder na die onderste gedeelte toe en daar het Chester vir ons voorsien. Groot boom het geval, maar sy lig sal altyd skyn, helder skyn. Het was 'n baie groot skok gewees. Maar ek glo en vertrou Maria sal verder gaan met sy foundation wat hy agtergelos het, want sy was net so lief vir ons mense gewees. Want sy wil altyd betrokke gewees het saam met Chester. Sy was altyd. Altyd dieselfde. So hierdie kamp sal nooit vergeet wat Chester Nooit Williams vir hulle vergeet nie. beteken het nie. Ek dink ons moet eintlik nou na munisipaliteit toe beweeg sodat ons 'n bord daar aan die onderkant kan welkom na Chester Williams Plakkerskamp of squatter camp wat ons in die voorkant moet opsit.